My lief, van die eerste dag wat ons mekaar ontmoet het, het ek net geweet, jy is die een. Die wat my wel op my plek sal kan sit en die een vir wie ek al my liefde kan gee en soveel meer terug sal ontvang. Die een wat bereid sal wees om al my goeikies en dingetjies te aanvaar en almal weet ek is volstrooi. Jy het die mooiste hart en gee soveel om vir ander dat jy jou eie goed sal los om ander te help. Dis 'n eer om iemand met so mooi hart lief te kan hê en alles met jou te kan deel. My beste maatjie en die beste besluit van my lewe. Ek sien so uit vir ons toekoms saam. Ek is so lief vir jou. My liefste vriend, vandag merk die begin van ons toekoms. 'N Dag waarna ons nou al so lank uitsien. Die dag toe ek jou ontmoet het, het my lewe se woord verander. Dit laat my dink aan die Bybelvers wat sê, I found the one who my soul loves. Die oomblik toe ek jou ontmoet het, het ek geweet, oeh, hier kom 'n ding. En net 2 weke later was ek seker dat jy my lewensmaat is. Jou hart is goud en jou liefde vir my is passievol. My lief, ek beloof tot die dag wat ek dood gaan om elke dag jou te respekteer, jou te ondersteun, jou te help jou drome volg, jou uit jou maag te laat lag, eerlik, loyaal en getrou sal wees en jou bo enigiemand anders sal plaas. Vandag beloof ek jou onvoorwaardelike liefde. Ek beloof dat ek daar sal wees deur dik en dun en dat ek altyd jou belange eerste op die hart sal dra. Ek beloof om geduldig te wees en saam met jou te werk sodat ons drome saam kan waarmaak. Ek beloof om ons geloof te bou en te hou, want 'n 3-dubbele tou breek nie maklik nie. Ek beloof om sterk te wees as jy nie kan nie. Ek beloof om die lewe saam met jou te geniet en elke dag voluit te leef. Ek beloof om jou te inspireer en saam met jou te lag. Ek beloof om altyd saam as 'n span te werk, want saam is ons beter. Ek beloof om die Here die middelpunt van ons huwelik te maak, want sonder hom is ons niks nie. Ek beloof om jou elke dag oor en oor te kies vir die res van ons lewens. Ek is vreeslik lief vir jou.